Kan jy jouself die skepping voorstel? Toe God gesê het, laat daar lig wees, en lig deur die donker te gepars het. Toe die magtige waters terugdreun, en die aarde oor verdowend tevore tree. Toe God die diere, see, lig en land, tot lewe roep en die aarde vol word van hulle gang, uitroep en sang. Om te kon aanskou hoe God die mens vorm, en die lewensasem in sy neusgate blaas. Daar die eerste glimlach wat vormt in aanskouwe van ons skepper. Kan jy jouself dit voorstel? Toe ter afsluiting, skep God iets anders. Op die oog af nie so besonder soos die blomme van die veld of die prachtige sang van die voels of energieke sprongen van die bokkies nie. Nee, God skep 'n dag en verklaar dan daar die dag, die 7de dag, geseend en heilig. Selfs voor die mens wegspring met sy lewensreis, nooi God hulle uit om hulle bestaan met rus te begin. Rus en samesyn in die natuur met mekaar en met ons skepper. Een rus waarsonder hulle nie kon gaan nie, selfs in 'n volmaakte wêreld. Na die sondeval het God geweet dat die mens hierdie soort rus nog meer sou nodig hê en nooi almal, ook vandag, om die seën van die 7de dag Sabbat te geniet en baat te vind daarby. Hierdie week kyk ons na hierdie 7de dag Sabbat, wat God geskaap het, en hoe ons vandag kan baat vind by Godse uitnodiging om rus te vind in hom op die 7de dag Sabbat. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Hi, baie welkom weer eens by SSL, waar ons die weeklikse les bespreek. Ons sit, kyk hierdie week na les 9 vir 21 tot 27 Augustus en ons opskrif is die ritme van rus. Die ritme van rus. Dit is les 9 in 'n reeks Rus in Christus vir hierdie kwartaal, die ritme van rus. Ons geheue teks vind ons in Genesis 2 vers 3. Nou, hulle gee hom vir ons in die lesboekie in die nuwe lewende vertaling. Ek gaan hom eers lees in die ou vertaling uit, dan sal julle hom herken, en dan gaan ek hom by die nuwe vertaling uit lees. So Genesis 2 vers 3 uit die ou vertaling, en God het die seënde dag geseën en het geheilig, omdat hy daarop gerus het van al sy werk wat God geskaap het deur dit te maak. Nou hierdie nuwe lewende vertaling is baie duidelik parafrase. Hy sê soos volg, God het ook die 7de dag geseën. Hy het bepaal dat dit afgesonder moet word vir van die ander dag, omdat hy op daardie dag gerus het, nadat hy sy skepingswerk gedoen het. Gaan dit weer lees, is Genesis 2 vers 3. God het ook die 7de dag geseën. Hy het bepaal dat dit afgesonder moet word van die ander dag, omdat hy op daardie dag gerus het, nadat hy sy skepingswerk gedoen het. Genesis 2 vers 3. Ons sê baie dankie vir leraar Louis en welkom. En dankie dat leraar weer bereid is om die lesie saam met ons te bespreek. Baie dankie David, dit is lekker om weer saam met julle hier te wees. Dankie, dankie leraar. Sal leraar vir ons open met gebed asseblief? Seker, kom ons buig die hoofde. Onse Vader wat in die hemel is, dit is lekker vir ons om in die woord in te delf en te kan studeer. En waar ons hierdie week se les gaan studeer wat die Sabbat aan betref, wat u as rusdag vir ons geskep het, wil ons vir u eerste sê dankie daarvoor, en tweedens wil ons vir u vra dat u gees by ons sal wees, by ek en David, terwyl ons nou hierdie les bespreek, dat ons gedagtes kan wissel, en dat ons uit u woord praat, en deur u gees gelei mag word. Is my gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Baie, baie dankie, leraar. Leraar, Sondag vir 22 Augustus is inleiding tot afleiding. Die Engels sê prelude to rest. So ek dink mense kan seker ook sê inleiding tot die rus. Maar leraar, gaan vir ons aan op Sondag. Dankie. Ja, dankie David. Ja, ek hou meer van die hoe die Engels het gestel het, prelude to rest. Die voorafgaan wat jy doen voordat jy rus. En dit het is baie interessant hierso dat dit praat hier in hierdie lesie van waar
God die hemel en die aarde geskape het, en hoe hy alles geskape het, alles in net deur te spreek, dit daar te maak, en dan af te buk, en dan speciaal tyd te vat om Adam te formeer uit die stof uit, en in sy asem die lewe blaas. En jy weet, ek kan maar net indink hoe naby dit moes gewees het. As God afbuk en asem in jou neus inblaas en jy maak jou oë oop, dan is God se gesig reg hier voor jou. So die eerste ding wat Adam eintlik gesien het, was God se gesig reg voor hom, net hierso. En dit is waar hy die eerste kennis gemaak het met sy skepper. En hoe God dan 'n ribbebeen van sy kant geneem het, nie van sy hoof, sodat Eva op sy kop kan sit, soos ons al gesê het, of van sy voet, dat hy haar vertrap nie, maar van sy sy, dat sy langs hom kan regeer. Wat, dis hoekom sy ook manin genoem was, dat sy langs hom kan wees, been van my gebeente, en dit is hoe dit was. Dit is hoe die Here daai huwelik ingestel het in die begin, dat vrou en man saam regeer as een persoon. Dis nou voor die sonde in gebeur het. En wat vir my so mooi is, is, jy weet, in al daai, ek kan my maar net indink die absolute opgewondenheid van Adam en Eva, nadat hulle lewe gegee is, die diere wat hulle gesien het, ek meen, ons het al tropiese voëls gesien. Ons sien het nie sommer tropiese voëls in Suid-Afrika, want hy sê ons het invoer nie. Maar ons het al tropiese voëls gesien. Australië het die lieflikste tropiese voëls. Die Amazone het die tropiese voëls. Die verskillende diere. Ek was vanaand by 'n memorial diens, toe lê daar sommer 'n ou brein lokasie hond waar daar lê. Maar die pertinente ding wat ek gesien het in hierdie hond, is 'n klein wit haarlyn randjie van hare in daai brein hond. Dit lyk asof hy 'n necklace aan het. En die lieflike skepping wat jy in daai hond kan sien van die Here, net so dun fyn, dit is omtrent nie eens 3 mm se haarlyntjie nie. Spierwit hare soos 'n necklace om sy nek. En jy weet nou kan ek maar net dink, toe ek dit nou gesien het, hoe opgewonde ek nou was om daai in die skepingswerk van God te sien in hierdie hond. Hier is vir ons brein. Nou, hoe het Adam en Eva gevoel? Wat was hulle opgewondenheid? Toe hulle op een slag hulle oë oopmaak en al hierdie diere is voor hulle, die verskillende soorte, en hulle kan aan hulle vat, hulle kan aan die leeu vat, hulle kan die leeu omhels. En is nog een van my begeertes gewees om net my vingers en my neus so deur die manehare te druk van die leeu en hom so te omhels en te wryf en met sy voete te speel en daai geprr van daai leeu te moet hoor, want ek het 2 katte, ek weet wat 'n purr van 'n kat is. En jy weet hoe hulle opgewonde was, en net toe daai skepingswerk klaar is, toe vat die Here daai opgewondenheid en hy druk het in 'n netetop in vir hulle. En hy skep die Sabbat. Hy skep die Sabbat en wys vir hulle, okay, julle is nou opgewonde oor al hierdie, maar kom nou tot ruste. Hier gee ek vir julle nou Sabbat. Hierdie is nou tyd waar ek en julle kan saam wees. En onthou nou, sien julle al hierdie wat ek nou gemaak het? Dit is vir julle. Dis 'n geskenk vir julle om te regeer. Maar kom ons rus eers saam en gesels saam en het samesyn saam. En daar breek die Here daai opgewondenheid met 'n rustige, kalm atmosfeer. En dit is presies wat die Here vir ons doen in ons weeklikse lewe. Hy vat ons gejaagde, opgewonde lewe deur die week en hy breek dit met daai rus van 'n Sabbat wat ons net deur die Here se Sabbatsrus kan ervaar. Wat 'n wonderlike dag is dit nie wat die Here daar geskep het saam met reg voor die oë van Adam en Eva. Het die Here daai Sabbatdag geseën en geheilig, want reg, die diere en alles was op die 6de dag geskape. En die Here het op die 7de dag gerus. So Adam, hulle was geskape op die 6de dag. So voor hulle oë het God daai 7de dag
geseën en geheilig. Wat een voorreg het hulle nie gehad om te gesien het hoe God die dag geseën en geheilig het nie. En die finaliteit van die skepping afgesluit het in die sewende dag deur te rus saam met hulle en daai lieflike samesyn te kan hê. Ek kan vir ure daaroor praat. Maar geliefdes, dit is wat die Here vir ons gee. Daai fenomenale kommunikasietyd met hom. Nie net met hom nie, maar met ons families ook. Dankie David. Amen. Baie dankie leraar. Hier is 'n vraagie onder by Sondag. Ekskuus, en ek wil ons kykers en ons luisteraars wil ek aanmoedig om saam met ons hierdie lesie te bespreek hier onder ons bespreking gedeelte. Op ons Facebookblad en ook op ons webtuiste, die skakels alles is hier onderin. En as u nog nie die lesie ontvang het nie, dis in PDF beskikbaar onder op hierdie YouTube-blad in die beskrywing hieronder. Ook op ons Facebook en ons webtuiste kan jy dit daar in PDF vorm kry. So die vraag hieronder in antwoord saam met ons. Dit sê, let op die Bybelse skepingsverhaal teenoor die totstandkoming van die heelal, soos die mensdom dit sonder die Bybel probeer leer. Met ander woorde, vergelyk nou die Bybelse leerstelling omtrent die skepping met dit wat die wêreld leer, en dis mos nou die miljoene, miljoene, miljoene jare se evolusie, die Big Bang. Dit sê, in watter opsigte verskil die twee hemels breed van mekaar? Wat in hierdie antwoord onderstreep word, is dat 'n mens op die woord van God moet staat maak as jy die waarheid wil verstaan. Hoekom is dit so? 'n Baie belangrike en interessante vraag wat gevra word. Ons gaan dit nie nou bespreek nie. Daar's so baie om te sê en ons tyd is baie beperk. Maar ons vra dat u asseblief met ons sal gesels en vir ons met deel wat u gevoel rondom hierdie is. Daar kan ons lekker baie gesels sonder tot die hoenders huis toe kom. Kom ons gaan aan na Maandag toe vir 23 Augustus. Nou die opskrif hierso is die bevel om die rus. Nou dis 'n drukfout. Dit is die bevel om te rus, nie die rus nie, te rus. So die bevel om te rus. Goed, ons het nou gesien dat God die aarde geskape het en hy het alles geskape wat op die aarde is. En dan lees ons in Genesis 1 vers 31 waar dit sê, toe sien God alles wat hy gemaak het en dit was baie goed en dit was aand en was môre die 6de dag. Goed, so hier het God dan nou alles gemaak. Daar's niks wat kort nie. Die mens is gemaak, die aarde is kompleet, maar tog was die werk wat gedoen was nie klaar nie. Wat was my so interessant is wat net die volgende gedeelte vir ons sê in hoofstuk 2 lees ons en God het op die 7de dag, ons Genesis 2 vers 2, en God het op die 7de dag sy werk voltooi. Op watter dag het hy sy werk voltooi? Op die 6de dag? Toe hy alles klaar geskaap het? Nee, hier sê dit, en God het op die 7de dag sy werk voltooi, wat hy gemaak het. En op die 7de dag gerus van al sy werk wat hy gemaak het. Nou, dis 'n bietjie van 'n kopkrapper hierso. Wat het God dan geskape, as hy eers op die 7de dag sy werk voltooi het? En natuurlik, die antwoord is, die 7de dag. En natuurlik, die rusdag. So God skep 'n rus en hierdie rus is vir saamwees. Natuurlik God het nie nodig gehad om te rus nie. God was nie moeg nie. Adam en Eva is so pas gemaak. Hulle het nie gewerk nie. Hulle het nie nodig om te rus nie. So hierdie rus is baie meer as net fisiese rus van harde werk. Hierdie is bedoel vir 'n saamwees, saam met mekaar as mens, as familie, as gesin en ook om aan die einde van die week nie net tyd saam nie ook, maar tyd saam met hulle skepper te kan spandeer. Nou, ongelukkig het sonde in die wêreld gekom. Natuurlik kan ons onsself voorstel hoe pragtig en lekker dit moes gewees het vir Adam en Eva om elke Sabbat spesiaal tyd in die persoonlikheid en die teenwoordigheid van God te kon spandeer en tyd saam met hom, soos in fisies saam met hom te kon spandeer elke Sabbatdag. Ek dink hulle het 'n Vrydag goed voorbereiding gemaak en miskien 'n lekker groot tafel gedek met allerlei vrugte en 'n pragtige mooi tussen tuine in en hulle het gewag vir Jesus om in hy aandwyntjie nader te kom soos vir die Sabbat aanbreek, dat hulle lekker saam geëet en gelag en gesels. Maar toe kom sonde in en ek kan my verbeel die Here was op pad
om hulle te ontmoet, soos wat hulle elke keer ontmoet, vrijdag wanneer die son sak, en hier kom hy, en daar gewone plek, die tafel is nie gedek nie, en die mens kruip weg. So son het in die wereld gekom, ek wil nie verder daaroor uitbrei nie, en natuurlijk met die sonde saam, alles wat daarmee saam gaan, pijn en hartseer en moeite, en werk, en familiebande wat dysfunksie toon, waar hulle beklei met mekaar, waar het van tevore nie so was nie, waar daar wraak teen mekaar gekoester word, of vinger gewys word, of skuldgevoelens. En selfs te midde van hierdie gebroke wereld, vind ons dat God nog steeds wil hê dat ons die Sabbat moet hou. Soveel so, dat hy 'n bevel gee vir ons, kan jy maar sê. Want dit is mos nou wat Maandag sê, die bevel om te rus. Dit sê hier so in die lesie, te midde van hierdie dinge, bly God se Sabbat, hierdie dinge is nou die sondige toestande van die sondige wereld waarin ons lewe, die vervloekte wereld as gevolg van die sonde. Te midde van hierdie dinge, bly God se Sabbat nie te min staan, 'n blywende simbool, dat hy ons geskep het as ook die belofte, dat ons eendag herskep gaan word, en van daardie herskepingshoop, wat ons in ons dra. As die mens hierdie Sabbat reeds voor die sonneval benodig het, des te meer daarna, eeuwe daarna, toe God sy kinders uit Egypte uit slavernij bevry het, herinner hy hulle weer aan sy spesiale rustdag. En dit is ons natuurlijk in die 10 gebooie wat God vir hulle gegee het, wat God self gespreek het van die berg af, Exodus 20. En interessant, julle gaan lees Exodus 19 en dan Exodus 20. Exodus 20 vers 8 tot 11 lees dan vir ons soos volg. Vir een of ander rede, ek wil hierdie ding nie vir my oopmaak nie. En ek kan nie weet hoekom nie. Excuse, laat ek nie dan so toe gaan. Ek sal onderstel om met my kop te kyk. Ken, kom ek probeer het opsê, terwyl die program oopmaak. Herdenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. Nee? 6 dae moet jy werk, en al jou werk doen. Exodus 20, vanaf vers 8. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. En ek het weer al lees, maar die watse dag? Die 4de dag. Nee, wacht. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 3de dag is, nee, my oë is nie lekker. Oor, ek het reg gelees, maar die 7de dag, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen, jy of jou seun, of jou dogter, of jou diensknegt, of jou diensmaagd, of jou vee, of jou vreemdeling, wat in jou poorte is nie. Want, in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die seun alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en het geheilig. En dit is nou natuurlijk waar hierdie gebod eindig. Hoekom 'n gebod daarvan maak? Is dit regtig nodig dat God ons moet beveel om te rus? Ons wil ons nie allemaal rus nie, ons allemaal is moeg gewerd in die einde van die week. Maar God het geweet dat die ambitie van die mens en die geldgierigheid van die mens sal maak dat hy, as mens slaap nodig gehad het, het die mens 24 ure dag, 7 dae week gewerk, net om meer geld te kry, net om meer dinge gedoen te kry, sodat meer geld, meer inkomste, meer rykdom verwerf kan word. En hier het God bevel gegee, moenie aan jou skuld dink nie. Moenie beskommerd wees oor die werk. En net jy self nie, selfs jou diere rus, jou vrou, jou kinders, selfs die vreemdeling wat in jou poort is, die mense wat vir jou werk. En vir my so mooi is, die Sabbat is net, gaan net oor my wat moet rus nie, maar het gaan oor allemaal en selfs die diere, selfs die omgeving, om te rus op daardie speciale dag. Word gegee God te bevel. Herinnering, dit sê, met hierdie voorskrif roep die Here ons tot herinnering aan die Skepper God. Nou, dit is baie belangrik in die tyd waar ons lewe, waar daar vir ons geleer word dat, daar was net hierdie groot ontploffing gewees en alles per toeval gebeur. Natuurlik evolusie leer. Wat vir my net nie sin maak nie, want wat so hoop het 'n mens, want as daar geen rede is hoekom ek regtig geskaap is, hoekom ons bestaan nie, en ons het geen rede of doel waartoe ons gaan nie, ons lewe het ons hou op bestaan en is die einde van alles. Ek meen, dit is 'n baie beklanswaardige bestaan.
Dit sê so inteendeel, ons is wesens wat na die beeld van God geskaap is, versame zijn met God, hoewel die Israeliete in Egypte so slawe behandel is, asof hulle kwansuis geen waarde gehad het nie, is hulle elke Sabbat op een speciale wijze door die herinnering geroep dat hulle wesens is wat na die beeld van God geskapen is. Is dit nie prachtig nie? Ek gaan hier die vraag lees, my tyd is so te sê verstreke. Desire of Ages, bladsy 281 sê, die Sabbat is een gedenkteken van die skepingswerk, derhalve is dit een aandenking van Christus, sy kracht en liefde. Ons gaan nou een bykie meer daarna kyk. Maar die vraag hieronder by maandag lees ons volg. Bepeins die volgende, hoe belangrijk die leerstelling oor die skepings, die sesdag skepping is? Wat er ander leerstelling is per slot van de rekening so belangrijk, dat God ons beveel om een sewende van ons tyd aan hom te wy, dier elke week sonder uitsondering die skepping te onthou? Een mens kan heel wat dinge hieruit leer. Wat leer een mens echter meer specifiek oor hoe belangrijk dit is om die ware oorsprong van die mens soos het in Genesis opgeteken is te onderhou? Weer eens luisteraars, kijkers, ons hoor baie graag van julle. Leraar Dinsdag vir 24 Augustus. Dankie. Ja, dankie David. Jy het nou gepraat van die Israeliete in die woestijn. Nou, Dinsdagse lesie is nuwe omstandighede, as ek het nie mis het nie, want die Engels sê new circumstances, nuwe omstandighede wat hulle self in bevind het. Nou, dis interessant om te noem, en om te sien dat jy noem dat die 10 gebooie gegee is, maar dat die Here vir hulle die Sabbat aangedui het, voor die 10 gebooie gegee is, aan hulle by die berg Sinai. En hoe die Here die Sabbat vir hulle aangedui, voor dit, hoe het hy dit gedoen? Hier het hulle in die woestijn ingetrek, onthou hulle het mos by die beloofde land gekom, en toe het hulle mos gemurmureer, toe jaag die Here hulle mos weer terug woestijn toe vir nog 40 jaar, sodat allemaal wat nie wil ingaan in die land Kanaan nie kon uitsterf, en hulle kinders van een sekere ouderdom mos na die 40 dae jaarse wandeling in die woestijn weer kan terugkom, om dan die beloofde land te kan beerwe. Nou, wat het die Here vir hulle gegee? Elke dag het die Here vir hulle manne voorsien. Hulle kon daai manna in 'n pan braai, hulle kon dit kook, hulle kon dit net so eet. Daar's verskillende maniere wat hulle kon doen, maar die Here het aan hulle hemels brood voorsien 6 dae 'n week. Let wel, 6 dae 'n week. Niks op die 7de dag nie, niks op die Sabbat nie, net vir 6 dae. En elke keer as hulle meer opgetel het, as wat hulle moet, vir elke dag wat hulle nodig gehad het, dan het het vrot geword. So hulle kon nie oorhou nie. Maar snaaks genoeg, was daar gesê, tel het dubbel porsie op een vrijdag, dan sal jy dit Sabbat kan eet, en dit is wat die Sabbat aangedui het, en het het nie vrot geword nie. Maar wat nog interessant is, is daai manna, het met die opkomst van die son gesmelt. So wanneer moes hulle uitgaan om die manna op te tel? Voor die son opgekom het. En wanneer moet ons gaan manna soek by die Here? Voor die son opkom. Precies soos Jesus ook, soos hy in Markus 1 vers 35 voor ons staan. Dit was nog vroeg in die môre, nog diep in die nacht, toe Jesus gegaan het, en homself een kant bevind het, en gaan bid, en met sy vader gepraat het. So hier is ook nie net vir ons een boodskap van kos wat voorsien is uit die hemel uit, en dat het Sabbat aandui nie, maar ook om vir ons te wys, gaan en gaan kry jou kos vroeg in die môre van die Here, voordat jy voor die son opkom. En het was vir my baie mooi om dit te gesien het, in hierdie en dit uit te gebring het, en hoe die Here vir hulle vir daai 40 jaar gesorg het in die woestijn met daai hemelse kos wat hy vir hulle gegee het. Is dit nie fantasties nie? Nou het hulle die 10 gebooie ontvang van die berg Sinai, en na die 40 jaar tot 'n einde gekom het, het hulle by die beloofde land uitgekom.
Maar wat het gebeur voor hulle die verloofde land ingegaan het? Moses het in Deuteronomium, wat het hy gedoen? Hy het die 10 gebooie weer herhaal vir hulle. Hy het weer vir hulle herhaal en vir hulle gesê, kan julle onthou, toe julle deur die wolkolom gelei is en die teenwoordigheid van God by julle was, kan julle onthou toe ek die 10 gebooie by die berg gekry het. Die 10 gebooie, hierdie 10 beginsels wat die Here vir julle gegee het om te onthou, want julle is 'n gekose nasie. Julle is Godse kinders om 'n spesiale werk te doen, want God het hulle gekies spesiaal om die voorbeeld nasie te wees vir almal daar buite, dat hulle kan sien wie Jesus Christus is. Met ander woorde, hoe Jesus hulle versorg, hoe Jesus aan hulle voorsien, en hulle karakters was veronderstel om Jesus voor te stel aan die wêreld. En dis toch hoekom ons ook gekies is. Maar wat het nou gebeur? Moses het gegaan, en hy het gegaan en dit geherhaal en ingeprent in hulle gedagtes in, en vir hulle gesê, bly by hierdie beginsels, bly by die 10 gebooie, laat het in julle harte opgeskrywe wees, en maak seker dat julle by hierdie hou, want leierskap was toe verander van Moses na Josua toe. Toe was Josua oor mos om leier oor hulle te wees. En Moses het toe mos gesterwe, die Here het hom ons geneem. So hier kan ons sien dat Moses se laaste woorde was om te seker te maak en te beklemtoon dat hulle die 10 gebooie van die Here hou, insluitende die Sabbat wat vir God so belangrik was. Dankie David. Amen, amen. Baie baie dankie leraar. Die vraag hieronder by Dinsdag lees soos volg: vir elkeen wat te sterwe kom en derhalwe geen bewussyn het nie, sal dit voel asof die wederkom slegs enkele oomblikke na sy dood is. Gesien vanuit hierdie perspektief is die wederkoms altyd na by die gelowige, selfs nader as wat 'n mens dink. Die onderhouding van die Sabbat herinner 'n mens nie net aan alles wat God vir ons gedoen het nie, maar ook wat hy na sy wederkoms nog vir ons gaan doen. Hoe so? En dit is ietsie wat ek nog altyd ervaar het, en ek glo leraar stem met my saam, die Sabbat is 'n voorsmaakie van dit wat ons gaan geniet in die hemel. Om saam met ons broers en ons susters te kan kuier, van die Here te kan leer, van die Here te sing, om te aanbid saam, en dan lekker saam te eet, en later tyd spandeer in die natuur, en te kyk na God se skepping. Elke Sabbat vir my is 'n voorsmaakie van hoe ons dit gaan ervaar in die hemel. Dit is 'n voorsmaakie, so 'n kleertjie van die hemel wat vir ons wag. Ek glo leraar het ook daai selfde ondervinding. Ja nee, definitief David, jy weet die hemel gaan vir ons elke dag wees soos 'n Sabbat. En ons gaan die teenwoordigheid van die Here by ons elke dag hê. En dit gaan, ons gaan werk, en ons gaan nie moeg word nie, so eintlik gaan elke dag amper soos 'n Sabbat wees, maar dan gaan ons nog steeds van al ons werk rus op die Sabbat, en ons gaan saam eet, en saam gesels, en in samesyn, laat die Here vir ons daar dan vertel, wat die waarde regtig van Sabbat is, wat ons nou net in klein bietjie kan verstaan, gaan hy vir ons in breedte kan verduidelik in die hemel. En ek kan nie wag vir daai dag. Kan leraar self voorstel, Moses gee vir ons die sabbatskoolprogram, Daniel doen vir ons die lesie, en God self preek vir ons. Dit gaan pragtig wees, hè? Ek kan nie wag nie. Awesome, ek kan my net voorstel, ja. Amen. Woensdag, vir 25 Augustus, nog 'n rede om te rus. Nou, veral ons moet hierso kyk na Exodus 20, wat ons nou gelees het, wat die Sabbatsgebod is, die vierde gebod, en ons moet dit vergelyk met Deuteronomium. Nou, soos wat leraar nou tereg gesê het, hierdie geslag
wat hierdie ervaring gehad het om die wonderwerke te sien wat in Egypte gebeur het, toe God hulle gaan verlos het daaruit, en wat gesien het toe die see oopmaak, hoe hulle verlos word, hoe hulle vyande oorwin word deur die Here met die toemaak van die see, die manne wat uit die hemel uitval. Hier sien hulle God se heerlikheid op die berg, en die hele aarde skud, die berg groot, en God praat self met hulle, so bang is hulle, sê vir hom, gaan Moses, gaan praat jy met God, ons kan dit nie meer vat nie. En God praat die 10 gebooie tot hulle, en natuurlik, hulle was ongehoorsaam gewees. As ons gaan kyk na Hebreërs hoofstuk 3 en hoofstuk 4, gaan ons baie mooi lees daarvan, hulle ongehoorsaamheid, en die rus waarvan God praat, en die rus wat hy gegee het. Maar in elk geval, nou is het hierdie nageslag van hulle. Hulle kinders en hulle kindskinders, wat nou op pad is om die beloofde land in te gaan. En hierso word hierdie andere verhaal, maar daar is iets wat van een verskil. En ek wil jongens moet het lees. Ah, hier werk my computer nou weer, en gegeer het weer vir my. In Deuteronomium 5 van vers 12 tot by vers 15. Luister nou, word dit nou aan hulle herhaal. Die 10 gebooie, en dan kom het nou hier by die 4de gebod. Onderhou die Sabbatdag, dat jy dit heilig, soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Dis so ver nog dieselfde as Exodus 20. Jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou os of jou esel, of enige dier van jou, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie, sodat jou diensknegt en die diensmaagd kan rus soos jy. En jy moet daaraan dink, en hier is nou iets anderster, dat jy in Egypte land een slaaf was, en die Here jou God jou daar vandaan uitgeleid, deur 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbat te hou. Nou, mense wat teen die Sabbat is, wat sê, ag nee, ons hoef nie meer die 10 gebooie te gehoorsaam nie. Jesus het nou vir ons gesterf, so ons hoef nie meer die 10 gebooie te gehoorsaam te word nie, te wees nie. Gebruik hierdie gedeelte, maar sê, kyk, dit is net bedoel gewees vir die Jode, want ons was nie uit Egypte uit gered nie, ons was nie slaaf in Egypte gewees nie. En in 'n sin is dit waar, maar in 'n ander sin is dit nie waar nie. Want ons is wel, was ons in geestelike Egypte gewees, kan jy sê, was ons in slavernij van sonde. En hier, die klem wat hier geval opval is, die Sabbat het nie nou net te doen met die onthou dat God die skepper van die hemel en aarde is nie, maar onthou ook, hy is nie net die skepper nie, maar hy is ook jou verlosser. So nou het die Sabbat, dit het daai tyd ook gehad, 'n verlossings aspek, waar die 10 gebooie begin, ek is die Here jou God wat jou uit Egypte land verlos het. Maar hier word hulle herinner, want hulle was self nie daar gewees om het te sien en te ervaar nie, word hulle herinner, onthou nou, dat hierdie skepper God is die een wat julle verlos het. Daarom het julle geroep om heilig vir hom te wees, dat julle die Sabbat saam met hom kan hou, en julle heilige volk kan wees. So hier is nou verlossingsverband ook aan die Sabbat gekoppel, en net so vir ons vandag ook, het die Sabbat een verlossingsbetekenis, want ons allemaal was in sonde, in slavernij gewees, en die Heer het ons verlos. Hy wat die skepper van die hemel en die aarde is, het die mag gehad om ons te herskep, nie net te vergewe nie, maar om ons te reinig van die ongeregtighede, deur heiligmaking, deur die inwerking van die Heilige Gees, en ons hierdie sondige gewoontes van ons kon afleer, en nog steeds besig is om af te leer, sodat ons gelykvormig kan word aan die karakter van Christus. Dit sê so die Sabbat kry dus hier 'n nuwe sy. God is die Here van verlossing, en daarom moet Israel die Sabbat onderhou. Soos nou kyk in Deuteronomium 5 vers 15. So dis is die Sabbat ook 'n simbool van beide die skepping en verlossing. God se rustig wyse mens dus op 'n byna tasbare wyse op Jesus as ons skepper en ons verlosser. Want ons het nie net rus nodig van ons daaglikse werkie. Ons het geestelike rus nodig in Christus om weer die stof van die sondes van die week af te kan skop en weer voor die Here te kan kom en hom kan herken en aanbid as verlosser en saligmaker en skepper en herskepper en hom bid en hom aanbid sodat ons week kan vul met nuwe krag, sodat ons die nuwe week weer kan aangaan. Ek kan nie verstaan hoe die wêreld sonder daai tyd
deur een week, deur een maand, deur een jaar kan gaan nie. Want daar sonder weet ek nie waar sou ek gewees het nie. Die vraag hieronder sê, lees Johannes 1 vers 1 tot 13, wat leer een mens uit hierdie verse oor die feit dat Jesus ons skepper en verlosser is? Nou, ek wil het graag vir ons lees. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge deur hom ontstaan, en sonder hom het nie een ding ontstaan, wat ontstaan het nie. In hom was lewe, en die lewe was die lig van die mense. En die lig skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Daar was een man van God gestuur, wie sy naam Johannes was, hy tot een getuienis gekom van die lig, van die geligte getuien, sodat almal deur hom sou glo. Hy was nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Die waaragtige lig wat elke mens verlig was aankom in die wêreld. Hy was in die wêreld en die wêreld het deur hom ontstaan en die wêreld het hom nie geken nie. Hy het na sy eiendom gekom en sy eie mense het hom nie aangeneem nie, maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word. Aan hulle wat in sy naam glo, wat nie uit die bloed of uit die wil van die vlees of uit die wil van 'n man nie, maar uit God gebore is. En die woord het vlees geword en het onder ons gewoon en ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van die enige geborene wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. En het stel dit so, so prachtig. Leraar, ek dink ons kan aanskuif na donderdag toe 26 Augustus, onderhou die Sabbat. Dankie leraar. Ja, dankie David. Sabbats onderhouding, onderhou die Sabbat. In Engels sê hulle keeping the Sabbath. Jy weet, dis gebooie wat staan reg langs die gebooie van jy mag nie steel nie en jy mag nie doodslaan nie, soos ons lesie vir ons sê. Maar wat is het eintlik wat dan geoorloof is om op Sabbat te doen? En wat is die atmosfeer wat ons dan vir onsself moet skep op die Sabbat? En al wat daar gesê is vir ons, jy moet die Sabbatdag gedenk en jy mag nie werk nie, nie jy of jou slaaf of jou slaafin of jou diere nie en ook nie die vreemdeling in jou poort nie. Maar wat moet jy nou eintlik op die Sabbat doen? Waarvoor is die Sabbat daar nou eintlik? What are the rights and wrongs? The do's and don'ts, jy weet? En as jy na Psalm 92 gaan kyk, dan kyk jy hoe dit geskryf is, hoe dit in 'n vorm van 'n verlusting moet wees. Iets wat jy moet geniet. Nou, hoe geniet 'n mens die Sabbat? Toe ek 'n kind was, het ek op my horlosie gekyk en gesê, okay, my lesboekie sê die Sabbat son gaan so onder. Right, kom, sonnetjie laat jy sak. Dis tyd, ek moet aangaan met my gewone dinge. Ek het daar gesit en gewag dat die son sak. So wat was Sabbat vir my? Was dit 'n verlusting? Dit was nie 'n verlusting. En as jy gaan kyk na wat Jesaja 58 vers 13 vir ons sê is, as jy jou voet terughou van die Sabbat, om nie jou sake op my heilige dag te doen, en as jy die Sabbat 'n verlustiging noem, sien, dit sê duidelik, 'n verlustiging noem, en die heilige dag van die Here hoog hou, en as jy dit eer deur nie jou gewone gang te gaan nie, nie geleentheid vir jou sake soek, of ydele taal spreek nie. En dan vers 14, dan sal jy jou verlustig in die Here, en ek sal jou laat ry oor die hoogtes van die aarde, en jou laat geniet, die erfdeel van jou vader Jakob, want die mond van die Here het dit gespreek. So hier kry ons nou presies wat die mond vol is. Wat is geoorloof op Sabbat? Wat is nie geoorloof op Sabbat nie? Jy gaan nie jou gewone gang nie. Jy doen nie wat jy gewoonlik doen nie. Baie mense vra, is dit verkeerd om in die Sabbat te gaan en in die natuur in te gaan stap en te gaan kyk daar wat in die natuur aangaan? Nee, dit is nie verkeerd. Is dit jou gewone gang? Doen jy dit in die week? Nee, jy doen dit nie in die week nie. Jy gaan kyk na die skepping. Jy gaan as 'n kerk uitstappie na 'n tatuur toe. Almal sit saam en eet. Julle het same syn en dit is presies wat daar op Sabbat moet wees. Same syn en geselligheid en dan gaan julle uit in die natuur en julle gaan stap en julle ondervind die skepping van die Here. Dit is 'n verlustiging.
Maar wat gebeur gewoonlik as ons daai verlustiging doen? Wat is ons onmiddellike reaksie? Ons gesprekke begin soos ons stap in die natuur. En dan begin een ding lei tot die ander ding en voor jy jou kom kyk, praat jy oor werksake. En praat jy oor wat maandag gedoen kan word om geld te spaar of sulke dinge. Kyk, is net so in 'n oogwink, in 'n oomblik is jy weer terug in jou gewone gang. Want dit is wat die daal, wat die Satan wil hê ons moet doen. Hy wil daai dag wat die Here vir ons afgesonder het, hy wil hê ons moet hierdie gewone gang gaan en ons voet nie terughou van ons besigheid sake nie. Dit is wat hy wil hê. Hoekom? Want hy wil hê ons moenie die seën van die Here ontvang nie. En hierdie hoogtepunt in die skepping van God wat vir ons hierdie gee, is 'n geleentheid waar ons nie net same syn met ons familie kan hê. Wie van ons in ons vandagse lewe, hierdie gejaag van alles, kry tyd om te sit saam met ons vrou en ons kinders en kwaliteit tyd te hê saam met ons vrou en ons kinders? Dit is nie meer daar nie, want ons lewens is te gejaag. En dan kan jy, en die Sabbat is let wel, nie van Saterdag af, net vir Saterdag nie, nee geliefdes, dit is van Vrydag aand af. Nou dink jouself in, jy het 'n vreeslike bedrywe gebeur, en jy is besig tot 'n sekond voordat die Sabbat sluit, met watter atmosfeer en watter gemoed gaan sit jy vir die Sabbat? Jy's nog in daai hyper mood, ADHD mood soos hulle kan sê. Jy's nog hyper en active. Jy het nog nie afgeswitch nie. Dit vat jou ure nog om af te switch voordat die in die Sabbat in voordat jy nog begin eers terug in kalm word. Daarso kom daar Vrydag vir ons voorbereidingstyd gegee is. 'n Vrydag, 'n dag van voorbereiding. Maak seker, begin dit beplan al van maandag af. Begin dit beplan al van sondag af. Maak jou sake reg dat jy Vrydag alles reg het. Jerusalem maak toe 12:00 die Jode. Niks is oop nie. Die strate is leeg, as nie eens besighede oop nie. Hulle is toe 12:00. Toe is Jerusalem. Die Jode maak toe. Want van 12:00 af berei hulle voor vir die Sabbat. En weet julle wat, hulle sluit die Sabbat af, die Jode sluit die Sabbat af met 'n feesmaal. Met 'n feesmaal sluit hulle dit af. 'n Maaltyd, want al die vriende is daar en hulle eet saam en hulle gesels saam. Hoekom sluit hulle dit af met 'n feesmaal? Hulle sluit dit af met 'n feesmaal want hulle wil die Sabbatsure verleng. Hulle wil nie hê dit moet ophou nie. So 'n verlustiging is die Sabbat vir hulle. Is die Sabbat vir ons so 'n verlustiging dat ons nie wil hê dit moet eindig nie. Onthou net dat die Sabbat moet 'n verlustiging wees of jy kan net sowel glad nie Sabbat hou nie. En dit is wat die Here wil hê vir ons, dat dit 'n verlustiging vir ons moet wees. Dankie David. Baie dankie leraar. Die vraag hieronder, hoe ervaar jy die Sabbatdag as ook die seëninge wat daaruit spruit? Hoe sal jy graag meer wil doen om die Sabbat die gewyde dag te maak wat dit veronderstel is om te wees? Ek glo een van die redes hoekom ek nog in die kerk is, maar my vandat ek klein is of toe ek uitgeval het weer teruggekom het, daar was altyd aktiwiteite gewees op Sabbatdag. Na kerk het ons saam geëet as gemeente, ons het na 'n park toe gegaan. Baie keer het ons gaan piknik hou, dan het die groot mense gesels en ons het daar in die tuine rondgehardloop en na die tyd het ons aktiwiteite gehad, ons het gaan pamflette uitdeel of ons hospitale gaan besoek en selfs daai aand ook, ons het saam Sabbat gesluit en dan het ons gaan bloed skenk in die aand, was daar sulke tye gewees wat hulle gaan bloed skenk het en daai dinge wat 'n mens saam doen beteken so baie vir die kinders. En dit is die duiwel se doel om die ouers uit te brand, dat hulle so moeg is dat hulle sien die Sabbat net as 'n liggaamlike rus van die werk en die verantwoordelikhede. En dan sien hulle nog lus om nog Sabbatmiddag ook dan nog dinge te doen nie. Want die duiwel weet as die ouers saam met daai dinge gaan die dinge na gedurende die Sabbat en
na die eredienst, die middag enzovoorts, als hulle gaan betrokken wees, gaan hulle kinders betrokken wees, en daar gaan die kinders vasthou, en dit gaan een gemeenskap wees, ons gaan een rechte familie wees, maar die kerke doen nie meer die ding, want die mense is uitgebrand. En ons moet baie, baie hard bid vir dit, want die mense is werkelijk uitgebrand. Dit is nie ding wat hulle vir hulle verbeel nie. Die duivel het dinge so vir ons beplan, en as jy mooi gaan kyk, alles is bedoel om teen die Sabbat te werk. Die wereldse hele klok, sy tydsberekening werk om teen die Sabbat te werk, want daar is groot seën daarin as die mense het behoorlik kan benut. Ekskuus leraar, ek het net gevind, is baie belangrik, ek het nou 'n bietjie tyd opgevat daar. Maar baie, baie dankie vir donderdagse les. Ons is nou al by vrijdag. David, ek wil net ook iets sê, weet, toe jy praat van die activiteite, ons het as kinderkies in ouetehuise gaan sing na Sabbat. Yes. Ons het vir hulle koekies gevat. Ons het strewersaktiwiteite gehad. En ons ouers was betrokken geweest by dit geweest. En dis is hoekom ons as kinders in die kerk geblei het. Vandag se dag, waar kry jy dat jou kleinkinderkies selfs 'n 13de Sabbat program het met hulle wat hulle voor in die kerk sing? Hoe min kerke doen dit nou al? Ons het verloor. Ons verloor die in Engels soos hulle sê, we're losing the essence of Sabbath. Ja, leraar, dit maak my hart seer, want ek wil hê die Here moet kom, ons allemaal wil hê die Here moet kom, en 'n einde maak aan die sondige wêreld, ons huis toe vat, maar die Here gaan nie kom voor sy bruid nie gereed is om hom te ontvang nie. Dit maak my reg, dis nou weer 'n bespreking op 'n ander tyd, maar broers en susters, dit is tyd vir ons, die Here wag vir ons, die Here is angstig, die Here wil kom, hy wag net vir ons. Vrydag 27 Augustus, stof tot nadenke, weer eens het twee aanhalings, die ene is uit Christ Object Lessons, en die volgende ene is uit From Eternity Past. Nou die eerste ene lees soos volg: God gee aan die mensdom 'n gedenkteken van sy skepingsmag, sodat ons hom deur sy hande werk kan sien. Die Sabbat is 'n oproep om die majesteit van God in sy skepping te aanskou. Op die heilige rustdag, meer as ons op enige van die ander dae, behoort ons die boodskappe wat God vir ons in die natuur geskryf het te bestudeer. Deur 'n dieper beskouing van die natuur, openbaar die Here homself aan ons. Dit spreek tot die hart van die mens oor die vrede en liefde van God. En dit is so waar, ek het gereeld op Sabra gaan stap, hy is so mooi plek hierso in Virginia by die rivier, maar is nou deesdae so gevaarlik met die zamazamas, jy kan het nie waag nie, as jy lewendig daar gaan uitkom, gaan jy gelukkig wees, waar daar 'n groot boom omgeval het, en is so prachtig met die stroompie wat onder deur die boom loop, en die klein boompies wat rondom hom gegroei het, wat eers nie genoeg son gehad het om te groei nie, nou kans gehad het om groter bome te word, en dit was my so mooi teken gewees van Jesus moes sterf vir ons, sodat ons lig kan ontvang, sodat ons kan lewe, moes die groot boom geval het. Die volgende aanhaling is van Eternity Past, bladsy 549. Een van die belangrikste redes hoekom die Here vir Israel uit Egipte land en slavernij bevry het, was sodat hulle sy heilige Sabbat kon onderhou. Klaarblyklik het Moses en Aaron, die leerstellings oor die heiligheid van die Sabbat in ere herstel. Dit blyk uit Farao se klagte, waarom hou julle die volk van hulle werk af weg? Eksodus 5 vers 5. En daarso word die woord Sabbat gebruik in Hebreërs. Duidelik het Moses en Aaron 'n hervorming met betrekking tot Sabbatsviering onder Hebreërs in Egipte land teweeggebring. Sabbatsonderhouding was egter nie veronderstel om net 'n herdenking van die Egiptiese slavernij te wees nie. Die viering van die Sabbat was eintlik ter herdenking van die skepping. Nietemin sluit dit wel eers genoemde in, die vreugdevolle herdenking van die Hebreëse bevryding uit Egipte en die godsdienstige onderdrukking wat hulle daar beleef het, 'n onderdrukking wat Sabbatsonderhouding bemoeilik het. Net so moes die volk sy bevryding uit slavernij vir ewig 'n tedere medelee vir die armes en die onderdruktes en vir die wees en die weduwees by hulle wek. Prachtige twee aanhalings wat soveel vir ons sê, en daar kan so baie gesê word, maar kom ons gaan oor na ons besprekingspunte toe.
Nou, hier word gereeld, en ek sien dis nie in die Engelse Bybel nie. Ek weet nie wat dit beteken nie. Dit sê hier so, en dit het in vroeër in die lesie ook, maar ek het dit nie gaan lees nie. Dis 'n party Christene en selfs 'n paar Adventiste, dan in hakies, waarskynlik in die globale noorde, beskou die teïstiese evolusie. En ek weet nie wat hierdie globale noorde beteken nie. Julle ouens help my, is daar van julle wat weet wat dit beteken? Dis nou dit is 2 of 3 keer wat hierdie sêding gebruik word, waarskynlik in die globale noorde. Dis wanneer dit nou praat van mense wat glo in evolusie of leerstelling van evolusie wat nou volgens die Bybel is nie. So party Christene en selfs Adventiste beskou teïstiese evolusie. Nou teïstiese evolusie is ja, evolusie met miljoene miljoene jare, nie 6 letterlike dae nie. Maar God was betrokke. En maar God was betrokke, hy het die aarde geskape deur miljoene jare, maar dit is God wat dit gedoen het. Nou vra hulle as 'n sinvolle verklaring vir die skepping, hoe toon die Sabbat dat teïstiese evolusie en sewendag Adventisme nie versoenbaar is nie? Wat is die doel van die sewendag Sabbat onderhou en dit ter viering van miljarde der miljarde jare van evolusionêre prosesse, veral aangesien die woord van God uitdruklik sê dat dit na die eerste 6 letterlike skepingsdae geheilig is? So ja, die woord Yom word gebruik. Dit was die eerste dag, Yom 1. Tweede dag, Yom, en dan kom dit by die sewende dag, Yom 7. Dit was letterlike dag gewees. Leraar, wat sal leraar sê? Hoekom is hierdie teïstiese evolusie siening onversoenbaar met sewendag Adventisme se geloof oor die Sabbatdag? Is juist oor daai woordjie Yom. Yes. Daai woordjie Yom. Daai woordjie Yom wat instaan daar voor elke dag, dui duidelik aan dat dit 'n letterlike dag is. En dit is alwaar daai woord gebruik is in die Bybel. Waar dit 'n letterlike dag beteken, is die woordjie Yom gebruik. Dit is hoekom daar geen vergelyking en geen samensmelting kan wees. Ja, ja. Natuurlik sê hulle wel as jy die Bybel dan sê dat alles in Genesis is letterlik, dan sê hulle wat van die volgende gebruikelike gedeeltes waar daar gepraat word, waar mense dinge praat en dan praat die mense beeldspraak. As jy sien, is dit miskien letterlik? Nee, dit is net beeldspraak. So daarom kan 'n mens die res van Genesis nie sien as letterlik nie. Dit moet ook net beeldspraak wees. So 'n dag beteken eintlik, want 'n dag by die Here is mos 1000 jaar en 1000 jaar soos een dag word gebruik. Die gebod sê dit duidelik vir ons, want in 6 dae het God die hemel en die aarde geskape en op die 7de dag het hy gerus. So die gebod self sê vir ons baie duidelik in 6 dae, nie 6 miljoen dae of jare nie. Nee. Kom ons gaan na die tweede vraag. Toe party mense voer aan dat die presiese dag waarop die Sabbat gevier word nie belangrik is nie. Solank 'n mens ten minste 'n rusdag het, hoe reageer ons as Adventiste hierop? Nou ek het dit al baie keer in Bybelstudies waar mense sê, "Okay, ek sien nou die Sabbat is belangrik, maar maak dit regtig saak op watse dag?" Ons gaan nou 'n bietjie daarna kyk. Wat van die siening dat Jesus ons Sabbatsrus is? En dat 'n mens derhalwe nie nodig het om 'n bepaalde dag as rusdag te vier nie. Hoe reageer die gelowige daarop? Nou, hier is basies 2 vrae wat gevra word. En die eerste plek is, man, maak dit nou regtig saak wat se dag dit is? Onthou jy dat toe ek nou die 10 gebooie gelees het, kon ek nie mooi sien nie, maar ek was asprus geweest. En ek is seker baie van julle het dit opgetel. Toe sê ek, nee, wag, daar staan wat? En die 3de dag is die Sabbat van die, nee, wag, die 4de, hoeveel wat? O, dit sê die 7de dag. Luister mooi. Die 7de dag. Nou daai dag was dit die name van die dag gewees. Ons het later ander name aan hierdie dag gegee. En die eerste dag het ons genoem Sondag of die dag van die son. Maandag het ons genoem Maandag of die dag van die maan en so voort. En die 7de dag het ons genoem Saterdag of Saturndag. So as dit in ons taal geskryf was, sou dit gesê het, en Saterdag is die Sabbat van die Here jou God. Hy het spesifiek gespesifiseer. As God gaan sê, Louis Burger is 'n vrou, gaan God nie lieg nie. Want op daai oomblik gaan Louis Burger 'n vrou wees. Sy vrou gaan baie ongelukkig wees, maar hy gaan 'n vrou wees, want God se woorde het skepingsmag.
As God gesê het, hy maak Dinsdag heilig, gaan Woensdag nie heilig wees nie. As God gesê het, hy maak hy seën, hy plaas 'n spesiale seën op Dinsdag, gaan Maandag nie daai seën hê nie, want God se skepingswoord het dit gesê. Soveel so dat het deel van die skepping is op die sewendag het hy sy werk voltooi. En soveel so dat hy 'n gebod daarvan gemaak het. Deel van die morele wet. Nie seremoniele wet nie, deel van die morele wet. En dit is hoe belangrik dit is. En natuurlik is Jesus ons, eintlik is Jesus mos ons rus. Kyk wat sê Hebreërs 4 vers 8. En lees hoofstuk 3 en hoofstuk 4, die hele hoofstukke van Hebreërs, hoofstuk 3 en 4. Maar 4 vers 8 sê, want as Joshua, in ander vertaling sê Jesus, en as Joshua aan hulle rus gegee het, sou hy nie van 'n ander dag daarna gespreek het nie. Dan sê dit, want elders, want hy sê van die sewende dag dat hulle moet rus. Ek is nou my eie woorde. Gaan lees gerus Hebreërs 4 en Hebreërs 8. Die Bybel is toch baie, baie duidelik. Ons rus is in Christus, maar interessant, sy disciples het die Sabbat gehou oor 80 keer in die boek Handelinge. Iets wat leraar wil bijvoeg daarby vraag 2, ek weet daar so baie om te sê. Goed, vraag 3. Hoe kan een mens die Sabbat as 'n gedenkteken van bevryding en vryheid onderhou? Hoe voorkom jy 'n wettiese en beperkte benadering tot Sabbatsviering? Wel, dit gebeur baie maklik, omdat ons menslik is. Die Jode het dit baie maklik reg gekry en dat allerhande wette rondom die Sabbat aangesit om die Sabbat 'n las te maak. Nou, mens moet die Sabbat eerbiedig. Ons moet dit as 'n gedenkteken van bevryding en vryheid onderhou. Dat ons bevry is van dit wat ons onderdruk, van sonde en van die wêreldse dinge en van die vloek van die wêreld wat in die sweet van jou aangesig sal jy jou brood verdien. En jy is altyd bekommerd oor, en jy moet genoeg geld maak vir dit, maar op die Sabbat hoef jy nie eens daaraan te dink nie. God sê eintlik vir jou, moenie aan jou skuld dink nie. Rus, hy beveel jou, so graag wil hy ons moet rus, en so dringend het ons het nodig. So hoe voorkom jy 'n wettiese en beperkte benadering tot Sabbatsviering? Doen wat Jesus gedoen het. Jesus het gereeld op die Sabbat mense bedien. Mense besoek, siekes genees. As ons gaan aanhou om net in Jesus se voetspore te volg, dan kan ons nie verkeerd gaan nie. Amen. Leraar, kan ek oorgaan na vraag 4 toe? Ja, ek het hom in Engels voor my. Dit sê, some claim that keeping the seventh day Sabbath is an attempt to work our way to heaven. What is logic, however, in claiming that by resting on the seventh day, we are trying to work our way to heaven. Ons kan nie Sabbat onderhouding gaan jou nie in die hemel bring. Glad in gehele naam. Hoekom nie? Want wat het Jesus gesê? Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand gaan na die Vader kom na die Vader behalwe deur my nie. En wat is dit? Dis die verlossende krag van Jesus Christus. Geen kerk. Jy kan kerk toe gaan tot jy blou in jou gesig is. Jy kan die Sabbat onderhou, jy kan jou naaste liefde toepas, jy kan mense help, jy kan doen net wat jy wil. Maar as dit nie gesien word in jou karakter nie, dat die Here in jou hart is nie, dan beteken dit niks. Dan beteken jou Sabbatsonderhouding absoluut niks, want jy kan niks doen uit jou eie uit om die Sabbat om gered te word. En dis veral nie om die Sabbat te hou. Baie Adventiste sit en dink, ja, ek hou die Sabbat, ek is in die kerk elke Sabbat, ek is veilig. Ek is reg vir die koms van hier, ek is veilig. Ja, meeste dink so. Maar hulle sit daar op die stoel en hou daai stoel warm. En die werke is nie daar, die werke wat die Here verwag nie. Die karakter wat die Here soek is nie in daai kerk nie, is nie in daai persoon. Moenie 'n sitplek verwarmer wees nie. Dit is nie wat die Here vir ons gegee het nie. Ons moet uitgaan en ons moet gaan die evangelie verkondig en ons moet vir ons medemens versorg. En wat was die ding wat die Here die meeste verpes het in sy lewe? Was die onderdrukking van die armes en die weduwees deur die rykes.
Amen. Ons moet vir hulle sorg, en dit is, en dis naaste liefde, en dit is wat ons in die 10 gebooie kry. Liefde tot God, liefde tot jou medemens, en dit is wat die Here vir ons wil hê. En dit is al waaroor die Sabbat ook gaan. En Sabbat gaan jou nie red nie. Dis liefde tot God, en liefde tot jou medemens wat jou gaan red, en die verlossing van Jesus Christus. Dis wat jou gaan red, niks anders nie. Amen, dit is net... En die kerk nie, niks nie. Het is net die bloed van Jesus wat ons kan red. Ons kan niks doen nie. Maar die mense het 'n baie groot misconceptie, leraar, oor die 10 gebooie. En daarom begin God die 10 gebooie met, ek is die Here jou God wat jou uit Egypte land uit verlos het. So hier is die beweegrede, hoekom hulle hierdie gebooie gaan hou. Omdat hulle verlos is. Nie soort jylle verlos kan word nie, ek het jylle klaar verlos. Daarom hou my gebooie. Hoe het Jesus gesê, as jylle my lief het, bewaar my gebooie. Nou herhaal Jesus hierso, om vir ons te beklemtoon hoekom die Sabbat gehou moet word. Ons het ons nog gelees in Deuteronomium 5 vers 15. Hy sê ons, en jy moet daaraan dink dat jy in Egypte land 'n slaaf was, en die Here jou God jou daarvan uitgeleid deur 'n sterke hand en 'n uitgestrede arm. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbat te onderhou. So die Sabbat was nog nooit die eerste gebod, die tweede gebod, watse gebod was nog nooit om daardeur gered te word. Dit kon nog nooit iemand gered het nie. Die enigste doel van die gebooie was, as jy my lief het, bewaar my gebooie. En dan kan ons in hierdie spieël sien, maar dis wat verkeerd is in my lewe. Here, ek het u hulp nodig en dit wys my na Christus, my verlosser toe. Maar die mense het 'n baie groot miskonsepsie omtrent die Sabbat. Die Sabbat is, of die 10 gebooie. Die 10 gebooie is nie daar om jou te red nie, want dit begin nie met so ek sal jou uit Egypte land uitred as jy die volgende doen nie. Dit sê, ek is die Here jou God wat jou alreeds gered het uit Egypte uit. En dan gee die 10 gebooie. Dis omdat jy gered is. Ek wil ook hierdie gedeelte lees, mense wat gereeld sê, maar Paulus, hy's 'n man wat sê, jy moet nie die gebooie gehoorsaam nie. In 1 Kolossense 7 vers 19, die besnydenis is niks, en die onbesnydenis is niks, maar die onderhouding van die gebooie van God. Om daardeur verlos te word? Nee, dit bewys wat in jou hart aangaan. Reg? Dit wat in jou hart ingaan, dis wat jy gaan uitleef. As jy liefde tot God het, gaan dit jou begeerte wees. Jy gaan nie eers twyfel daaroor, en jy wil so graag God se wil doen, maar kyk wat het hy vir jou gedoen. Jy wil vir hom lewe. Amen. Leraar, baie dankie. David, ons is slawe van sonde. Yes. En die Here het ons verlos van daai sonde. Hier sy verlossing. En dit is hoekom ons sy gebooie gaan hou. Want ons is van slawerny, van sonde verlos. Net soos die Israeliete uit Egypte verlos is van slawerny, is ons verlos deur die bloed van Jesus uit sonde as slawerny. Amen, amen. Baie dankie leraar. Baie dankie aan elkeen wat ook hier ingeskakel het. Druk asseblief die duimpjie op knoppie, dat ons kan sien dat u dit daarom geniet. As jy nie dit geniet nie, druk die afknoppie en gesels met ons en maak voorstelle van wat ons kan doen om dit beter te, hierdie diens beter te lewer. Vir die van u wat voel dat u 'n seën ontvang, ag asseblief maak vir ons 'n finansiële bydrae. Die besonderhede is hieronder op ons YouTube blad. Dis ook op ons Facebook blad of op ons webtuiste. Gaan Google maar net 'n Sabbatskool les, by woorde so, en jy sal, dit sal die eerstes wees wat daar so is. Sien ons webtuiste en ons Facebook en so voort sal jy kry. Heel eers daar op Google. Baie dankie weer eens vir elkeen wat ingeskakel het. Voordat ons tot sien sê, kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie dat ons weer eens kon sien, Here, dat selfs voor daar sonde was, het U vir ons gewys ons het rus nodig. Rus in U. Om by mekaar en saam met mekaar, saam met u te wees. En Hemelse Vader, nou dat daar skeiding gekom het en ons nie meer daar van aangesig tot aangesig same zijn met u kan geniet nie, hoeveel te meer, Here, het ons nie nodig om tyd met u te spandeer nie. En u het vir ons die genade gegee, Here, dat ons die hele dag kan afsonder
om weer gevuld te kan word met u teenwoordigheid op 'n spesiale manier, want Here, u het in daai tyd het u 'n spesiale seën geplaas. Dankie, Hemelse, dat u vir ons soveel omgee. Here, dat u vir ons elke dag gee wat ons so bitter nodig het. Hemelse, is daar van ons soos wat nog sukkel met die Sabbat en nie weet of dit regtig nodig is nie. Here, sal u Gees ons asseblief die oortuiging gee. As daar vir ons broers en susters is wat smag om die Sabbat te hou, maar hulle sit nog, dit is hulle enigste inkomste wat die werk wat hulle het, Here, sal u asseblief uitkoms gee. En help, Here, dat daardie mense u kan loof en prys en sê die Here het vir my ingetree, ek hoef nie meer op die Sabbat te werk nie. Here, u het al vir soveel mense gedoen. U is dan die Skepper God. U is die Herskepper van ons harte. Here, net so kan u hierdie ook vir ons doen. En ons sê vir u dankie. Dankie vir hierdie tyd wat ons kon saam wees en seën ons tot ons weer volgende week by mekaar kom, is ons gebed in Jesus se naam. Amen. Leraar Louis, baie dankie vir leraar. Ons waardeer dit dat leraar weer saam met ons die lesie kom bespreek. Baie dankie David, dit was baie lekker gewees. Tot volgende week. Godsryke seën.